naam is Nolien Kotse. Die zonkastelsel het my lewe baie verander, want ons het mis nou keerse en met lampe gebruik gemaakt om licht te verskaf vir ons. En dat was baie ongerieflik geweest en die keerse is baie gevaarlik. En die lampolie ook, as jy die lamp doodblaas, dan gee die olie mis reik af. En vooral vir Breadline, dat is het as het baie voordelig vir die skoolwerk. Hy doen saan sy skoolwerk in die lichte, tot laat aan toe met die lichte. Naam is Johannes Vrijer. Ek is van Melkraal. Nee, die sonpaneel help my nou baie saans. Want ek het een lach achter my huis. En voor my huis. Nou, as ek donker man is, dan sit ek die ligte aan buiten. Anders gebruik ek net die licht binne. Ek is Martinus Kotse, bly hier op Killerfontein, as my baie winsgewend. En ek en my vrou, ons is prachtig. Ek moet het sê, is een groot verandering nou vir my, want ons gebruik nie meer kersen nie, ons gebruik ook nie meer lamp, teringsie, en aan ons gebruik nou, dit is vir ons baie uitsonder om die sonpanele te kan hê met die ligte. So dis vir ons baie suksesvol. So ek is sommer trots op ek en die vrou, ek druk nou saans battingkies is af aan, so ons soek nog van hulle. Ja. Die ligte is baie goed. En wie hierdie kerse story is nou so, ek trek 'n pak vuurtjies op hulle aan. As die wind waai, vanaam as die wind waai. So ek ondervind wie die ligte is, vir my baie goed. Dit is baie stunning, dit werk baie stunning. Ek het nog een enige probleem gehad, nie. Dit is baie stunning. Ek is Beverly. Wat ek ondervind het van die ligte is dat ek saans my schoolwerk hele kan doen, tot laat in die aand, wat ek nie kan gedoen het nie. Ons het kersen gebruik. Dan moet ons sommer huis het die kersen doodblaas, want mense het genoeg geld om aan mekaar kersen te koop. So, dit is vir my baie beter nou met die ligte eindelijk. En ek is blij dat ons nou ligte ook in die huis en goeders het. So, wat kan ek sê? Dit is die beste.